En ons prys U, Here, vir paartjies, Here, wat gesê het, ek wil my lewe lank by jou wees. Dankie, Here, dat U hulle huwelike onderhou, Vader. Dankie, Here, dat ons weet, Here, U is daar die derde string, Here, wat alles by mekaar hou, Vader. Here, U ken vanmôre hulle elkeen se uitdagings, Vader. You know their struggles, Lord. And we ask you, Lord, to be that third string. Help hulle, Here, bind hulle, Here, in 'n band van onvoorwaardelike liefde. Here, 'n liefde wat sê ek aanvaar jou net soos jy is. 'n liefde wat sê ek het jou lief soos ek die Here lief het. Ons bid, Here, dat hierdie wat voor my staan, Here, nog verder sal bou aan hulle huwelike met U insig, Vader. Ons bid, Here, vir sterk kommunikasie. Ons bid vir genade, ons bid vir geduld, ons bid vir verstandhouding. Ons bid dat U altyd, Vader, die fondasie van elke huwelik, elke verhouding sal wees. Come bless you, Lord. Walk beside them and remind them that you are their Lord. Ons bid dit in Jesus Christus naam. Amen. Julle mag begin. Voor ek nou begin sing, dit is die woord van die Here, geliefdes, nie onbekend vir ons vanmôre nie, maar ook iets wat ons ken. En vanmôre praat oor herinneringe. Memories. Ons almal het herinneringe. We all have memories. As ek nou moet vra in hierdie kerk vanmôre, watter herinneringe koester jy van die verlede, dan sal daar op jou stories uitkom, nee. Stories van lag, stories van wonderlike tye, maar ook stories van verlies. Stories wat jou gevorm het. We all have memories. Some good, some painful, and some we wish we could forget. Want jy sien, met sekere herinneringe kom daar sekere gevoelens by. Jy hoor weer die stem, jy ruik weer die reën, en jy sien weer die gesig. Dus die mense sê, dis asof het gister. Een ding vanmôre is verseker, van Suster Boel af tot by Broer Rosant, ons almal sit hier met herinneringe. Memories gives us a sense of history, our identity, our roots, our belonging. It gives us a sense of self, who we are. Maar ons koester vir al die herinneringe van die mense wat ons lief is. Nee? As daar 'n intieme verhouding is, dan is haar memory heilig. Dan kry die herinneringe so meer gewig. As ons een van die groot mense moet vra vanmôre, hoe het hulle troudag gelyk? Ek wil nou nie die ding doen nie, dierbaar is. Die mense vra van hulle troudag, hulle maar sê hulle verkeerde goed. Maar sou ons van ons groot mense vra vanmôre, om hulle troudag vir ons te beskryf, sal daar 3 dinge uitkom. Wie het gehuil, wie was laat, wie het nie gekom nie, wie was ongenooid daar, kyk hulle stories. Want vir hierdie paartjie was dit 'n heilige oomblik. It was sacred, it was something that shaped them. Ek onthou nog dat ek in die aand na jeug my dominee sê, "Jong, ek gaan nou teologie studeer om 'n dominee te word."
sy gesig, die stilte van sy reaksie. It was indeed a moment that shaped me. But all of us, we have that moments. Ons almal het sulke heilige oomblikke. Life direction moments. Moments where something shifted inside of you. Nou dierbares, vir die disciples was hierdie heilige oomblik hulle laaste maaltyd met Jesus. It was a sacred, holy, life-defining memory. Want wie sou ooit daai aand kon vergeet? Die aand van Pasmaal, van die Paasmaal. Johannes vertel van die voetewassing. Die rabbi die meester het afgebuk om hulle voete te was, as skokkende daad van nederigheid. Omkeer van mag. How could they forget when he said, a new commandment I give to you is to love one another as I have loved you. Hoe kon hulle vergeet die verwarding hoe kon hulle vergeet hoe verward hulle was toe Jesus die brood neem en sê, dit is my liggaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Onthou die brood, daai maaltyd was om hulle uittog uit Egipte te vier. En Jesus sê nee, I'm reinstituting it. This is my body given to you. Do this in memory of me. Dit was vir hulle vreemd. Het was vir hulle swaar. Want hulle het nie verstaan wat nou gebeur nie. Hulle sal nou dan later, na die kruis en na die opstanding. Na alles sal daardie woorde brand in hulle geheue. It became a memory that defined everything. It was a memory that shaped them. A holy moment remembering the life of Jesus Christ. Ek weet partykeer ek was daar. Ek kyk hierdie weet the chosen, maar ek gaan kyk wat ek wil kyk. En met die laaste season, as ek elke aand so ek so 'n stukkie van my last supper. Ja, gaan kyk man. Beautiful. Dit was vir hulle inderdaad 'n heilige oomblik. Something worth remembering. Maar wat gebeur in Korinthe? Korinthe geliefdes, as 'n gemeente wat vergeet het om te onthou. Wanneer ons 1 Korintiërs 11 lees, gaan lees wat die hele avond kan gesê, gaan lees verder by die huis. Jy gaan nou nie huis sê. Wanneer jy lees 1 Korintiërs 11, lees jy Paulus se pyn raak. Ons lees hoe hy die gemeente moet herinner aan wie hulle behoort. Jy sien, hulle was besig om die tafel van die Here te verontwaardig. I'm a mooi Afrikaans. Ek kan dit nooit. They were busy dishonoring the Lord's table. Want hulle het mense uitgesluit op grond van status en agtergrond. Die rykes het vroeër geëet en gekom, en die armes het later gekom en hulle het niks gekry nie. Onthou, hierdie mense het gelewe in die Romeinse ryk, die lived in the Roman Empire, where honor and shame defined everything. When your value was determined by your wealth, by your family name, by your position. If you didn't have that, you lived in shame. Sad. En hierdie agtergrond, hierdie Romeinse agtergrond,
given for you, for you. Hy het gesê, ek gee het vir 'n sekere klasse. Hy het gesê, ek gee het vir 'n sekere kultuur, vir 'n sekere groep nie, for everyone. Die tafel is dis. As die ruimte, waar ons gasheer opneem. Hierdie tafel konfronteer ons om te vra, wie sit langs my? Wie ignoreer ek? Wie het ek afgeskryf? Wie het ek stilstellend my harte uitgeseer? Hierdie tafel is net 'n herinnering aan die gebeurtenis wat lang gelede gebeur het, maar is 'n voorbeeld. When we eat, we are shocked. When we drink, we are reminded to whom we belong to. Ons word gevorm deur die liefde wat Jesus vir ons het as almal gegee. Wanneer ons kom aansit, onthou ons sy liefde, sy impak, sodat ons anders kan. Wanneer ons reg onthou, leef ons anders, dra ons sy nederigheid in ons huise in. Leef ons sy vergifnis in ons huwelike in. Dan breek ons die brood met die wat anders is as ons. Dan sien ons nie meer mekaar se foute nie, ons sien Jesus Christus in mekaar se lewens. Dan leef ons met woordjies wat as het ware sê, what would Jesus do? As ons hier gekom het vanmôre, net om nagmaal, vandag, as ons gekom het, vir ons jou, dan ons maar loop. Dan mis ons die pas van hierdie tafel. Hierdie tafel laat ons onthou wie Jesus Christus is. Het laat ons onthou wat hy in ons lewens beteken, sodat ons kan uitgaan en meer soos hom kan word. Sien
to remember Him. May we never reduce this table to a ritual. May we never get so used to not feeling sacred anymore. Because here, at this table, we are reminded of who we are. We are reminded of the one who called us. May we never forget that we are His beloved. He sacrificed everything so we could live. He gave us the roadmap to life, and yet we throw it away. Kom ons geliefdes, sien hierdie sacred om te maak. Waar ons net die nagmaal as 'n herinnering sien dat Jesus Christus wat saam met ons aanvaar. Want so seker soos hierdie wyn wat ons drink, so seker soos hierdie brood wat ons eet, so seker is die Here se teenwoordigheid in elkeen van ons se lewens vanmôre. Dis 'n heilige oomblik. It is a moment I never want to forget that Jesus Christus in my lewe. En omdat Hy in my lewe, moet ek anders lewe. Omdat Hy in my lewe, klaar sy Gees my aan. Om te leef soos Hy leef. Hoekom dink julle sê die nagmaal voor my leer? Elke keer wat ek hierdie woord eet, my die beker drink, verkondig ek die woord van die Here. Hoe verkondig ek dit? Gaan jy huis toe en sê, ons vandag die nagmaal vier. Jy verkondig dit. Deur nie onveranderd van hierdie tafel op te staan. Jy verkondig dit om te sê, vandag het ek aan tafel met my meester gesit. Jy verkondig dit om te sê, ek onthou aan wie ek behoort. En omdat ek onthou aan wie ek behoort, moet ek sy lig laat skyn. Ons kan nie onvoorbereid aan die Here se tafel sit nie. Maar nog erger, ons kan nie onveranderd opstaan van sy tafel. En we are missing the point. Dan mis ons die punt. May we never forget to remember Him. Because here at the table, God is here. Amen. Here baie dankie. Dat U vanmôre so reg met ons kan praat, Here. Here, keer op keer staan hierdie tafel voor die kerk. En ons doen die ritueel, Vader, omdat dit so goed gedoen word. Maar dankie, Here, dat U vanmôre vir ons die betekenis opnuut kom leer. Here, U ken vanmôre ons harte. U weet, Here, wat 'n gemoed ons in hierdie kerk ingestap het, Vader. Elkeen van ons, Here, hunker om 'n ontmoeting met ons Here te hê. Kom, Here, kom deel met ons U liggaam, U wyn. Dat ons vanmôre kan sê, hierdie oomblik was heilig. Help ons, Here, om U woord hierdie tafel te verkondig deur veranderde lewens. Dat ons onsself vra, wat sou Jesus doen? Voordat ons doen.
U voorbeeld, Here. Hou as maatstaf waarmee ons alles in ons lewens meet. In Jesus Christus naam. Amen. Die kerkkoor sal nou vir ons bless. Blessing of the Lord as you go. Remember that you are now people on a journey. You are not finished products. Rather, God is transforming your lives in each day. As you follow Jesus, remember to pick up your cross daily. For it is only through the cross that we find everlasting life. May you be shaped